Ja, daar's hy, daar's Pinocchio. Hallo Rocco. En waarheen gaan jy dan so vroeg in die môre? Weet jy wat, die het my gevra om waar te gaan inkopies doen in die stad. O, so nee, maar weet jy dan hoe om inkopies te doen? Natuurlik weet ek hoe, man. Ek's gereed. Kom Gina, jy moet nog besluit oor die persent wat ek vir jou gaan koop. Wat? Wil jy vir my iets koop? Dis 'n wonderlike verrassing. Kom ons gaan koop 'n mandjie vol groente. Pinocchio, jy het vergeet om die geld te vat. Hallo Mapsticks. Ah, dis 'n goeie begin. Hier is die beursie met die geld. Dankie. So ja, jy moet vir my twee dinge beloof, Pinocchio. Eerstens beloof jy speel nie langs die pad nie. Ek gaan reguit stad toe en ek kom reguit terug. En tweedens beloof jy sal voor donker weer terug wees. Ja, voor dit donker is, is ek weer by die huis. Nou toe loop julle maar nou. Totsiens. Gina, jy pas er mooi op, né? Nou ja, dan vlieg ek maar saam. Hola Mapsticks, ons mag nie tyd mors nie. Kom ons loop. Pinocchio, weet jy daarom wat jy moet koop? Ja man, is alles op my lysie geskryf. Dankie. Nou vir die brood. Waar is jou brood? Daar. Totsiens. 1, 2, 3 appels. Dankie. Zo, Dankie. Hier sê dankie. Dankie, hier is die geld. Nou word hy swaar. Lyk my ons het darm nou alles. Nee, wag, die vleis. Goed, daar is dit. Laat my asseblief deurkom. Halwe kilo daarvan. Die spekvraat is byna papgedruk. Kan ek asseblief 'n ham kry, meneer? Ja, nou maar. Hartlike dank. Die kerk is voorgetrek. Die honger, ek is gewoon na. O, my maag knor so vreeslik, ek skrik vir die geluid. Ja, hier is dan water vir ons. Ah, sê my dit was melk. Ag, dis die einde. Die einde. Daar kan ons 'n plan maak, of hoe dink jy? Ag, as ons maar net die snelle kan kry. Ja, ons het dit bitter swaar gehad. Pinocchio nou by die vee woon, soek ons verniet na nog 'n dom kind. Ja, as 'n mens hom net weer iewers met 'n beursie vol geld kan raakloop. Dink net 'n bietjie wat 'n mens daarmee kan koop. Ag, tog. Waar Dis is dit? een van my mooiste herinneringe. So Gina, nou het ons alles. Kan ek die stokkie lekker sien wat die man vir ons gegee het? Hoekom? Ag, toe asseblief, ek wil net 'n bietjie kyk. Daar word nie gekyk nie en nie geproe nie, want ons het beloof ons gaan reguit huis toe. Ag nou ja, kyk dan. Brood. Appel. Daar sê, maar wat help dit jou nou? O ja, dit gaan lekker smaak. Ja, het lyk nogal lekker. een van jou, Pinocchio. Ek wil ook luk. Toe dan. Ah. Ag nee. Ah. Ek het 5 keer geluk en ek kan nog net 2 keer. Ha, ek kan nie help as jy nie vinnig kan lek nie. Ha. Dis gemeen van jou, Pinocchio. Dis klaar met my. O, oh, hier is julle. Is julle dan klaar met die inkopies? Ah, daar rol 'n appel. Ah, ek moet gou alles weer inpak. Ek wonder of jy hom ooit weer gaan kry. Moenie nog skree nie, gaan soek hom. Wag vir my. Wag. Kwak, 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 kwak. Ek ruik iets. Ek ruik iets. Wat's dit? Wat ruik jy? Ek ruik aan niks nie. Ek ruik iets lekker. Ha? En hy kom reguit na ons toe. Kom al hoe nader. Hup, Appel. dis 'n appel. Ha. En dis myne. Ah, ja, hier is myne. Nee, Kato, sê jy. Nee, maar Pinocchio, die kat en die jakkals en die appel. Los myne. Ag nee, waarom moes daai twee skobbejakke my appel optel? Appel. My appel. Hulle gaan hom nog opeet ook. Kyk, daar's Pinocchio. Oh, Kato. Hardloop. Hy julle diewe, stop. Hy is agter ons aan. Hierso. Nee. Ek kan nie, ek kan nie, die ding is te swaar. Die jong, hulle is op ons hakke vang. Nee. Op. Pinocchio sit die een punt aan jou mond en hou hom styf vas. Ja, goed. Toe maar wag julle skelm. Dis een keer, dan twee keer, dan drie keer. Hoe kom het jou nou om my voete? Daar gaan ons appel. Is ons vas? Haal het af, haal het af. Ja. Kom maar oorgee. Ons het hulle gevang. Ons het hulle gevang. Ons het die appeldiewe gevang. Ons het die appeldiewe gevang. Daar lê jakkals. Ja, wat is nou hier aan die gang? En al die mense? Wat het met daai twee gebeur? Ja, dames en here, julle kan wel vra wat met ons gebeur het, want ons verdien dit nie. Ja, toe maar, wag maar, laat ek die mense 'n bietjie vertel wie vandag my appel gesteel het en nou die dag my muntstukke. Dis die reine waarheid. Nee, glo nie dis jou poppie wat hier. Die pop raak opgewonde oor niks, dis 'n blote misverstand. Daai pop is 'n dom pampoen. Wat? Nee, wag 'n bietjie, die kat praat nog baie los en vas, jy moet hom maar vergewe. Moenie na hulle luister nie. Hulle jok alweer. Hulle jok altyd. Wat ook al gebeur het, ons praat die waarheid Jy daar. jok, jy jok. Hou jou stawel. Boswag, skelm, skelm. Ons is skuldig. Ja, dit is so, maar kom ons vra die regter om te besluit. Ja, die jakkals wil regter toe gaan. Hy wil Ja, laat hulle hof toe gaan as ons weet wie jok en wie jok. Wat se regter? Oh, jy weet nie eens wat 'n hof is nie, sies tog. Ek weet goed wat 'n hof is. Dis wonderlik, want dan sal jy ook gewillig wees om vandag saam met ons hof toe te gaan. Nou maar goed, kom ons gaan hof toe. Luister Pinocchio, wie regtig waarin jy jou nou begewe? Oh. Nou ja. Jy begryp dit waarskynlik nie, maar 'n hof is 'n plek waar 'n mens heen gaan om te hoor wie die waarheid praat en wie 'n speleens verkoop, begryp? Wel, dis 'n verligting want ek het die waarheid gepraat. Dit weet ek en dit weet julle. Toe vat my asseblief saam hof toe. Wag 'n bietjie, Pinocchio. Jy vergeet dat ons reguit huis toe moet gaan. En wat van jou belofte om voor donker by die huis te wees, hè? Maar verstaan jy dan nie, ek moet hof toe gaan om vir al die mense te bewys ek jok nie. Dis reg, anders te dink almal ons twee is die skelms. Toe kom. Ons gaan na die regter toe. Moenie, Pinocchio. Moenie gaan nie. Hiervan kan werklik niks goeds kom nie. Ek het regtig alles gedoen om hom te keer. Het julle nie gesê die regter woon net oor kan die straat nie? Wel ja, hy is nou met vakansie, sien. Ek wil daarom weet wat ons nou gaan maak, Mario. Ja, los dit maar vir my. Ja, ek bedoel jy moet my bietjie vertel wat jou plan is, want sover ek verstaan, moet ons hom nou op een of ander manier om die bos lei en probeer wegkom of Hou jou mond, hoe kan ek dink as jy die hele tyd praat? Ja, toe maar, ek vertrou jou. Jy's 'n slim jakkals. Maar gee my tog net 'n teken as jy om mekaar is sodat ek ook kan ontsnap, hè? Jy moenie net een spore maak en my op my eentjie met die houtpop in die middel van die donker bos laat bly nie, hè? Daar's die hof, Pinocchio. Kyk daar voor. Jy bedoel daai huis? Maar hoe weet jy die ou plek is 'n hof, Mario? Natuurlik is dit 'n hof, Gatto. Nou ja, mense, kom ons mag hier die regter laat wag, mag ons? Maar hier bly dan niemand nie. Nou, hoekom sê jy nou so labbe ding? Vensters is gebreek en die deure is af. Die plek is 'n hof en in die hof is daar 'n baie kwaai regter, Pinocchio. En hy deel die straf uit as 'n mens iets verkeerd gedoen het. Ja, en wat gebeur as jy agterkom dat ons soveel misdade gepleeg het? Ag, Gatto, wat 'n misdade. Ek weet ek's onskuldig. O, so nie. Maar wat van my 4 goue muntstukke wat julle by my gesteel het? Wat daarvan? Wees gegroet, edele regter. Want die agbare mag eens inkom. Ek wonder of sy edele vanaand tuis is. Edelagbare, hier is werk. Edelagbare, waar is jy? Wat skree julle so? Wat soek julle? Ons soek sy edele die regter want hy moet ons saak verhoor. Sy edele slaap. As julle hom wil sien, moet julle wag. Ons moet terugkom. Gatto. Ons moet hom dadelik sien. Stilte asseblief. Dis ons enigste kans. Ek het 'n gevoel ons is in die moeilikheid. Hulle mapsticks maak die vee beloof ek voor donker by die huis en lyk my of dit al baie laat is, want kyk al daai sterre. Maar nou moet ek hier sit en wag, want ek moet by die regter in hierdie hof hoor ek is onskuldig. Nou goed, meneer, hè? Jy kan nou maar in die hofsaal inkom. Ons kom. Ons kom, ja. Huh? Goeienaand, edele. Huh? Is hy die regter? Ja. Sit die mandjie met die groente daar neer. Nou maar goed. Stilte in die hof. Almal moet nou eers om die beurt met 'n poot in die lug die eed aflê. Wat bedoel hy met 'n eed? Daarmee beloof jy die regter dat jy net die waarheid sal praat, Gatto. Nee, kan nie. Hoe kan ek nou vir die eerste keer in my lewe die waarheid praat? Sê maar net wat ek sê. Stilte asseblief. Die houtpop daar mag nou die eed neem. Ek praat net die waarheid, want ek hou nie daarvan om ooit 'n leuen te vertel nie, edelagbare. Wat gebeur as ek ook nou poot omhoog moet sweer, hè? Volgende. Dis Ja. ek. Ek beloof dat ek die reine waarheid, die volle waarheid sal praat in hierdie hof. Aangeneem. Sit asseblief. Wel, nou moet ek presies hoor wat ek moet verhoor. Edelagbare, dis maar 'n kort storie. Hierdie twee die Voor daar gepraat word, word die hand opgesteek. Ja goed, kan ek maar praat? Praat. Hierdie jakkals en sy maat het 4 goue muntstukke by my gesteel, want hulle is vreeslike groot skobbejakke wat nie werk nie, maar net steel by al die ander mense. En wanneer het die muntstukke dan nou eindelijk weggeraak? Dit sal nou omtrent 'n maand terug wees. O, so 'n maand sê jy. En kan ons nog onthou waar het gebeur? Ja, op 'n towerveld. En waar is die towerveld? Ja, daar buite iewers, maar ek kan nie dink nie. Daar kan jy vir eers maar gesit. Maar is waar wat ek vertel, want ek moes al my muntstukke Sit, het ek gesê. Asseblief, edelagbare. Of wil jy iets byvoeg? Wel, edele regter, ek vermoed u het al gemerk watter skaamtelose leenaars mense in die wêreld kry. Wat? Van wie praat jy? Wie daar gesê ek moet gate grawe en my muntstukke daarin plant en dan water bring? Stilte, die jakkals is aan die woord. Hierdie houtpop weet nie waarvan hy praat nie. Stem u nie saam nie, wel edele? Ek en my maat is oral bekend as eerbare mense. Nie waar nie, Gatto? Natuurlik. Lyk ons dan na leenaars? Ja, julle is twee eislike leenaars. Die skree word uitgesmyt. Oh, ekskuus. Hierdie is 'n baie ingewikkelde saak. Baie ingewikkeld. Nou ja, op die manier kom ons nie verder nie. En om die saak te bespoedig, moet ek nou daarop aandring dat jy 'n getuie inroep. 'n Getuie? Wat 'n getuie? Waar roep ek hom? Stilte asseblief. Dan moet ek my horlosie as getuie inroep. Wat? 'n Horlosie? Horlosie is ons moet help. Is alles wat die houtpop vandag van die waarheid in hierdie hof vertel het, waar of nie? Nee. Hoor jy wat sy sê? Ek weet nie, ek weet nie, ek weet nie. Sy sê dis nie waar nie. Houtpop, sy weet niks van die muntstuk af nie. Omdat sy nie daar was nie. Dan moet ek vir iemand anders vra om getuienis af te lê. Sê my spieël, weet jy iets van die muntstukke wat die houtpop begrawe het en die jakkals gesteel het? O so, jy sê jy weet niks van die towerveld af nie, nie waar nie? Nou het ons finaliteit bereik. Die spieël sê daar bestaan nie so 'n plek nie, houtpop. Die spieël was ook nie daar nie. Ja, maar die spieël weet dan altyd wat gebeur het. Ag, is hy? Als het gebeur soos ek sê. Ek het klaar besluit. En hier volg my uitspraak. Hiermee spreek ek die jakkals en die kat vry. Die skuldige een is die kerel met die groen baadjie. Wat? Hoera! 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 Ja, ons is vry, vry, vry. Ons is vry, vry, vry. Gatto, ons is vry. Julle skop my jakke. Ek het wat maak hier agbare, dit is mos nie regverdig nie. Hey, gedraai, ou, gedraai. Vang die pop, hy moet nou in hegtenis geneem word. Gaan dit nie toelaat nie. Mannetjie, help jou. Net so, maar ek weet wat ek van jou moet dink. Jy skop in een mis met die skelm jou opgesig. Nee, jy staan! So ja, gooi hom. Ja, Pinocchio, geniet. Julle is gemeen, julle is domme jakke. Baie lekker kos, agbare. Ja, dit laat die mense mond sommer water. Nou, ek dacht het ek ons gaan 'n deal. Luister, Mario. Dit gaan 'n stukkie. Mooi skoot, Gatto. Hardloop, Gatto, hardloop, hardloop. Ek weet nie, die plek lyk daarom vir my baie verdag. Hallo? Is daar iemand hier? Mag ek binnekom? Ja, ek wil mos sê dit is Pinocchio se hoed hierdie. Help! Help, ek wil huis kom! Dis hy! Asseblief, maak oop, ek wil hier huis kom! Dis ongetwyfeld Pinocchio wat daar roep. Ek wonder wat met hom gebeur het. Ek kan nie hier bly nie. Moenie so gemeen wees nie. Ek is onskuldig. Julle weet ek is onskuldig. Rocco. lyk vir my maar baie treurig. Weet jy ons so 'n bondeltjie vasgebind. Het ek jou nie gewaarsku nie? Dit kom daarvan. Dit is omdat jou belofte aan die vee nie nagekom het nie en toe saam met daai twee verskriklike skelms geloop het. Jy is 'n baie ongehoorsame kereltjie en ek hoop jy het nou jou les geleer. Ek is regtig onskuldig. Soos gewoonlik. Hulle het boon op my mandjie gesteel met alles wat ek op die mark gaan koop het, maar dit was regtig nie my skuld nie. Ja, toe maar. Sorg net dat jy nou dadelik by die huis kom. En nou wil jy my ook nog uitskel. Ek sal hulle weer raakloop. En neem nou asseblief die kortste pad huis toe, Pinocchio. Hoor jy wat ek sê? Ja. Ja. Ja, spaar maar jou krag. Die vee sal heel wat te sê hê as jy by die huis kom. Sy sal glo dat dit nie my skuld was nie. Ja, ons hoop maar so, Ai, tog maar dit was 'n aaklige nag en Pinocchio was voetenkwaad. By die huis moes hy weer hard werk aan sy somme. En hy wou natuurlik weer hê Rocco moes hom help. Maar Rocco wou nie en op die ou eind het Pinocchio darm reggekom. Maar iets was nie pluis nie. Die vee het dit ook agtergekom en hulle het groot rusie gemaak. En op die ou eind moes die hond Pinocchio in die koets wegneem. Waarheen? Na die stad van die domkoppe. Maar nou mag ek nie verder vertel nie.